woord is hard en duidelik in Matteus 7 vers 21 en 23. As ons daai skrif lees, moet julle weet, ek gaan dit vir julle lees, dat dit op die Christene van toepassing is. Op die Christene, ek en jy, ons. Luister mooi wat sê die woord hierso. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis ons. Ons almal sê, Here, Here, hier is baie mense wat preek in die naam van die Here. Maar net hy, wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Wat is God se wil? Natuurlijk die woord van God. Verstaan die Bybel, die wette. Ons gaan nou kyk daarna. Luister mooi, hy vat het verder, vat Jesus het verder, die Seun van God. Baie sal daar die dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir u sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree, die wet van God. My liewe boetie en sissie, dis hoekom ek hierdie leerstelling maak. Die Here het dit ten sterkte op my hart gedruk om dit vandag met julle te kan deel. Jy weet, daar is soveel verdeeldheid tussen Christene. Jy weet, ons dien een, ons aanbid en dien een God, daar is een Bybel, daar is soveel verskillende kerke, daar is soveel verdeeldheid tussen ons Christene, daar is allerlei dwaalleerstelling wat hier buiten kan kop uitsteek, en valse profete wat die woord verkondig, wat nooit deur God opgeroep is nie, valse leerstellings, die Bybels wat verdraai word om by mense in te pas, en Satan wat mense natuurlik blind en doof maak, ons sien het hier buiten, maar baie, baie belangrik, Wat my aanleiding gegee het om hierdie leerstelling te maak, en ek het vir die Here gebid, 'n persoon het op my pad gekom, of het nou man of 'n vrou is, dit maak nie saak van waar af hy kom, en wat 'n kerkstelling het, dit maak nie saak, op die einde van die dag, ons is kinder van die Here. En die persoon het vir my gesê, hy is betrokke in 'n kerk, of in 'n gemeente, of een of ander bediening, waar die persoon, die geestelike leier wat voor in die kerk of in die instelling staan in die bediening, vir hulle leer om die Torah te gehoorsaam. Nou, baie, baie belang, ek wil vandag vir jou sê, jy moet dit kan verstaan, ek kan verstaan en ek stem saam, die Torah moet vir mense geleer word, dit het nie verval nie, ons kom nou daar. Maar hierdie spesifieke persoon het vir my kom sê, dat die persoon wat voor in die kerk staan, of wat voor in die bediening staan, die geestelike leier, vir hulle kom leer, die hele volle Torah moet gehoorsaam word. Dit is al die feeste en al die kosse en al wat daarmee gepaard gaan. En daarmee bots ek totaal en al. En ek gaan vir julle die rede gee hoekom ek bots, en die Here wil ook hê, ek moet dit vandag aan jou opdra. Juist omdat daar soveel dwaal is, juist omdat soveel Christene, verdeeld staan teenoor mekaar, en die Here wil vandag hê, of jy dominee of 'n pastoor is, of jy gaan leer het op universiteit, ek is nie om jou af te breek, al wat ek vandag vir jou vra, is vat jou Bybel en luister baie mooi wat ek vandag sê, ek gaan hierdie ding so kort as moontlik hou, hierdie leerstelling, dit wat op my hart druk, sodat jy so gauw as moontlik, kragtige skrifte, ek kan dit op baie dieper vat, om die waar sê, wil ek vir elkeen wat vandag na hierdie leerstelling luister, uitnooi om na my leerstelling te gaan kyk, Jesus se 3 dae in die graf, daar het ek dit baie, baie duidelik, stappie vir stappie, het ek dit oopgebreek, die woord van God, soos die Here my gelei het, maar op een of die dag, dit is nogal langerig, en ek weet, mense hou nie van lang leerstellings en video's nie, hulle wil kort en kragtige boodskappe, en dis hoekom ek so gauw as moontlik, my, dit wat op my hart druk, op die tafel wil sit, op die skinkbord, voor jou wil neersit, so gauw as moontlik, so baie, baie belangrik, jy kry die een klomp, wat sê die Torah bestaan, en jy moet alles totaal en al, van die Torah onderhou, maar jy moet ook geloof in Jesus Christus hê, baie, baie belangrik, so die persoon het op my pad gekom, en dit het my gedryf, om hierdie ding te maak, en vir die Here te bid, en vir die Here te vertrou, dat hy die woord op my mond sal hê, dat ek so gauw as moontlik kragtig, die brood op die tafel sal sit, wat dit dan betref, en dan tweedens, dan kry ons die type leerstellings, die, wat ek noem die genade leerstelling, deur jou geloof in Jesus Christus is jy gered, daar word absoluut net jou geloof in Jesus Christus maak, dat jy hemel toe gaan, maar daar is geen sondebelydenis nie, daar is geen heiligmaking nie, so bevryding vind nie plaas nie, verstaan jy, sondebelydenis vind nie plaas, bevryding vind nie plaas, wat mense van die duisend story lig, die leen na die waarheid, wat jy van die mag van Satan
verlos en vrygemaak word. Onthou, jy het 'n siel, gees en 'n vlees. En vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees, soos ek altyd verduidelik. Maar daar's 'n geestelike aspek en jy moet verstaan dat God geestelike gawes vir elkeen gee om die werk vir hom te doen. Nou baie belangrik, daar's ons werk met soveel mense wat in hierdie genade leerstelling vasklou, maar hulle is daar's geen vrug in hulle geloof nie, in hulle wedergeboorte nie. 'n Boom word aan sy vrugte ken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte. Dis hoe Jesus ons kom leer. Baie mense is Christene, maar jy weet wat, as jy kyk hoe doen hulle besigheid, as jy sien hoe oneerlik, hoe lewer, voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, moord, verkrachting, betasting, allerhande afgodsdienste. Ons weet hoe gaan dit hier buitekant. Hierdie wêreld is siek, dwelms. Ek kan vir hoeveel mense vandag voorsit dat ek sê hierdie ou sê hy's 'n Christen, kyk hoe lewe hy. En dit is waar die kaf van die koning skei word. Dit is wat ek probeer bewys deur hierdie genade leerstelling, dat jy moet verstaan jy, daar moet, jy moet van die duisternis tot die lig, jy moet breek van die sonde in jou lewe. Waar kom dit in? En dit is waar baie mis. Dit is wat ek 'n halwe waarheid noem. Met alle respek, ek is nie disrespekvol teen geen geestelike leier of teen enige kerkinstelling nie, maar op hierdie feit dan bring hierdie tipe valsheid of hierdie halwe waarheid mense tot 'n val. Ja, die woord is jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus is die seun van God, het jy die ewige lewe. Jy gaan die ewige lewe kry, maar jy gaan 'n verskriklike moeilike pad op aarde loop. Verstaan jy? Omdat jy vasgevang is in die ketting van sondes. En dis hoekom daar moorde en verkrachtings is. Dis hoekom mense verdruk word en besteel word. Dan verstaan hulle dit nie. Hulle verstaan nie hoekom dit gebeur nie. Ek bedoel, ons dien 'n genadige God. Ons weet hoe hierdie genade leerstelling vir hoeveel jare, vir hoeveel eeuwe al deurkom. Wat, hoeveel jare wat hierdie genade leerstelling in Suid-Afrika alleen verkondig word. Maar kyk hoe lyk ons land. Weet jy wat, ek wil vandag vir elke Christen sê, en vir elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, profeet, met baie liefde en respek, vra vir jouself vrae. Sien die rooi ligte, weet jy wat, 1 plus 1 kom ons by 2 uit as dinge gaan soos dit hier buite gaan nie. Ons moet onsself die vraag begin vra, en ek wil vandag hê jy moet ook die vraag vra. Maar anyway, weet jy, daar baie mense, daar is geen krag in hulle geloof nie, daar is 'n gebrek aan kennis en wysheid van God se woord, soos ons nou gesien het, volhard in sondes, hulle weet nie, baie mee, weet julle hoeveel mense kom by my, wat nie weet wat sonde is nie, dis absoluut skokkend, hulle weet nie wat sonde is, wat niemand leer het vir hulle nie, wat sien jy sonde, wat sien ek as sonde, wat sien God as sonde, dis 'n probleem my liewe broer en sister, wat God haat sonde, jy sal nooit vir God met sonde behaag jy nooit ooit nie. Vertel baie van hulle verstaan nie die genade, hulle verstaan nie waar die genade vandaan kom. Jy moet verstaan waar genade vandaan kom. En dit is nie net daar's genade, ek weet dis onverdiende guns, maar jy moet weet waar kom dit vandaan. Vertel, Jesus het tog vir die vrou wat op oorspel betrap het, onthou, Jesus het onbeperkte gawes van die Gees ontvang. Hy kon sondes vergewe, hy kon boosheid uitdryf, hy kon alles doen. Vertel my, hy het vir die vrou op oorspel gesê, na regte volgens die wet van Moses moes jy doodgegooi geword het met klippe. Nou weet jy wat, ek is Jesus, ek is die Messias, die Seun van God, ek gee vir jou genade, gaan uit en sondig nie weer nie. Hy het nie vir haar gesê, weet jy wat, glo net in my, jy gaan hemel toe, weet jy wat, lewe nou maar in onheiligheid en sonde. Weet jy wat, dis die stempel wat ek probeer afdruk deur dit wat ek op die tafel hier gaan sit, en ek pleit by julle om hierdie ding entyd te luister. Ek gaan so gauw as moontlik pla dat dit nie 'n leerstelling, 'n lang leerstelling is nie. Jy weet, ek kry Bybels wat ek ontvang, wat die hele Ou Testament sommer uit die Bybel uitgehaal is. Daar is sekere Bybels hier buite wat versprei word vir mense, dat hulle net die psalms in en net die Nuwe Testament. Daar is geen Ou Testament. Ek bedoel, wie gee jou die reg om dit te doen? Want ek kan vandag vir jou sê, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie, want vir God is die hele Bybel, van die eerste bladsy in die Bybel tot die laaste bladsy in die Bybel, belangrik. En jy kan nie net maak wat jy wil nie, want dis my teken dat jy luister na jouself, jy luister na ander, jy luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. My liewe broer en suster, ek pleit by elke Christen kind van God, jy moet huiswerk doen, of jy dominee vir pastoor is, maak nie saak, jy weet baie van ons dominees en pastore, jy weet, hulle word
ingetrek by die universiteite. Dit is soos as ek 'n besigheid oopmaak en ek verkoop potte, panne en borde, as jy vir my wil werk, dan kom sit jy in die raadsaal en ek leer jou en ek indoktrineer jou soos ek wil hê jy moet praat, soos ek wil hê jy moet optree, soos ek wil hê jy moet my produk verkoop. En net so gaan dit in ons kerke. Ek weet van baie geestelike leier dominees wat byvoorbeeld in die NG Kerk is wat nie saamstem met die besluitneming wat gemaak is wat die homoseksualiteit aanbetref nie. Maar weet jy wat, daai mense, daai geestelike leier val onder die vaandel van die NG Kerk. Ek bedoel en hy moet dit nou maar net so verkondig. Ek weet van 'n persoon wat geleer het om 'n dominee te wees en op die ouwe dag, toe hy op die ouwe van die dag laat groot doop het, was hy uitgeskors uit die instelling uit. Ek bedoel, weet jy wat, hierdie is nie 'n besigheid nie, dit is nie 'n besigheid wat jy oopmaak en jy probeer besigheid doen met God se naam nie, of jy probeer mense indoktrineer soos jy wil hê. Dit moet alles oor God gaan, dit gaan tog oor God se opinie, nie kort se opinie, jou opinie, dominee se opinie, Satan se, dit gaan alles oor God se opinie. En dit is wat belangrik is, dat jy, as jy 'n dominee is of 'n pastoor, of jy is geseerd om 'n geestelike leier te wees van 'n bediening, geef vir jouself spasie, luister wat ek op die tafel sit vandag. As jy met my verskil, verskil jy en ek respekteer jou. Maar weet jy wat, miskien kan ek vandag iets op die tafel sit, wat jou van hier af verder vorentoe kan vat, en jy kan begin vra, en jy kan begin self indelf in die woord. Weet jy wat, miskien het daai synodes of daai universiteite vir jou in 'n rigting ingedwing, in 'n hoek vasgedruk, dit is hoe jy dit gaan doen, dit is hoe jy moet glo, dit is hoe die woord gelees moet word, en jy moet nou maar net spring. Ek sê vandag vir julle, hier's ek is nie geleerd nie, ek het geen naskoolse opleiding gehad nie, dit wat ek is, en dit wat ek praat, dit wat ek doen, is alles net genade uit God se Vaderhand, uit van bo af, dat alles wat ek praat, en dis hoekom het so belangrik is, dat dit wat uit my mond uitkom, ek praat nie wat ek jou kerk wil oorneem nie, ek praat nie dat ek jou verneder of jou kerkinstelling wil verneder nie, ek praat omdat ek vir jou lief is, omdat jy en ek op dieselfde pad is, ons wil graag op dieselfde plek uitkom, maar daar is baie verdeeldheid. Vertel, ons dien een God, ons lees een Bybel, kyk hoe lyk dit hier buitekant, dis 'n gemors, dis 'n totaal en alle gemors, en 1 plus 1 kom nie by mekaar nie, soos ek altyd sê, as jy staan op die Tafelberg en jy kyk na Suid-Afrika, met al die kerke, onder wit, bruin en swart, is dit 'n gemors, mense is geestelik siek hier buite, doen jouself 'n guns, gaan op Facebook of wat 'n platform ook al, dan gaan kyk jy hoe liefdeloos mense teenoor mekaar handel, as hulle oor 'n saak besluit, kom ons sê oor homoseksualiteit, net oor daai onderwerp, dan gaan sien jy hoe sê hulle mekaar sleg, onder wit, bruin en swart, hoe belerig en kraak hulle en vervloek hulle mekaar, omdat hulle luister na hulle self, na ander en nie, na die stem van die Heilige Gees, my liewe broer en sister, daar is so 'n gebrek aan verdraagsaamheid en liefde tussen ons mense, nie net in Suid-Afrika, Afrika in die wêreld, daar is soveel onverdraagsaamheid, soveel liefdeloosheid, ons moet begin ons harte ondersoek, dis belangrik. Nou,